Môre, môre, môre my boeta. Ek wil gou iets met jou deel. Vanoggend toe ek nou al op pad werk toe is, toe ry ek nou hier in Durban Road af en ek ry altyd in my bakkie met twee emmers kos vir die strate of vir die boemelaars, vir die straatbediening. En ek gee vir die een boemelaar en ek seën hom en ek sê vir hom hoe die Here hom liefhet en ek het klaar met hom gedeel en ek klim in die bakkie en ek ry nou af verder met Durban Road. En ek sien in my hoek van my oog, daar sit 'n boemelaar op die sypaadjie en hy's besig om dink tekkies aan te trek. En ek trek die bakkie af en ek stop langs hom. En ek kom uit en ek sê môre, môre, môre. Hy sê môre, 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 maar ek kan hoor hy het 'n Engelse aksent. En maar hy's vuil. Hierdie ou is vuil, vuil, vuil. Net pikswart, pikswart. Jy kan sien hy, ek weet nie hoe lank terug het hy gebad nie. En ek sê vir hom, hoorie so, ek wil graag vir jou 'n food hamper net kom gee, wil kom bless jy mee, want die Here het jou gebed verhoor. En 'n ou kyk vir my, hy sê vir my, "Thank you for the servants of God that is still obedient to the Holy Spirit." Hy sê vir my, "If it's possible, can he pray for me?" En ek is soos in verstom, wow, hierdie ou wil vir my bid. En ek sê, "No, please, you can pray with me." En ek gaan kniel langs hom en ek sit my regterhand op sy skouer. En toe ek my regterhand op sy skouer sit, toe kom daar 'n krag deur my van sy kant af. My boeta, toe is daai ou gevul met die Heilige Gees. En hy begin bid vir my soos ek nog nooit iemand hoor bid het nie. Dis asof God vir my bid, vir my gesin, vir my toekoms, vir dit wat die Here vir my beplan, begin hierdie ou vir my te bid. Maar hier kom die merkwaardige ding. Hierdie ou wat so vuil lyk voor my. Gewoonlik, toe ek ken 'n boemelaar, stink hierdie ouens geweldig. Maar hy het 'n lieflike, lieflike geur wat uit hom kom. Dit is amper asof hierdie man in 'n parfuum gebad het en ek wil elke keer my oë oopmaak terwyl ek bid om te kyk of dit wat ek voor my sien en dit wat ek nou ervaar, hierdie reuk. Want dit maak nie sin nie. Hierdie ou is vuil, vuil, vuil hier voor my, maar die geur is 'n lieflike, lieflike parfuumgeur wat ek ruik, fisies ruik. En ek dink by myself, Here, as hierdie 'n engel van God is, is ek so dankbaar dat ek vanoggend gehoorsaam was, dat ek gestop het by hierdie man om hom te kom bless. Want ek het gedink ek kom bless hom, maar hy het my vanoggend kom bless deur vir my te bid. So jog, ek wil net goed op in jou gedeel het. Geseënde, vreugdevolle dag vir jou.